dat vir julle, dit is die Bybel van die begin af lees, dan kom jy agter van God se grootheid en sy heiligheid. Hy is onaantastbaar en hy is, as jy die Ou Testament lees, lees jy baie verse van die mense sal sê die psalms, ek rig my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? En God is aan die hemel, hy is ver. En as jy baie tekste lees, soos in Eksodus 15 vers 7, U is hoog verhewe, U vernietig wie teen U opstaan, U laat U toren woed, dit verteer hulle so skaap. So, groot deel van die Bybel, die Ou Testament, is baie geskryf aan God se grootheid en sy heiligheid en sy verheid, sy aan die hemel en allerhande goeders. En dit is baie moeilik, want heiligheid bijvoorbeeld is vir ons 'n onverstaanbare konsep. Julle kan dit nie verstaan, die mense kan dit nie verstaan. Daarom hoor ons so baie met skynheiligheid, want ons probeer hier voorgee om ons is heilig. En selfs die verheerlikheid van God is vir ons ook moeilik om te verstaan, want ons weet alles maar ons met ons lineaaltjies, hier op die aarde, wat ons kan sien en kan voel en kan hoor en kan dit. En God se onsigbaarheid is veral vir ons bitter moeilik, want dit is abstrakt en ons is konkreet. En met hierdie abstrakte en konkrete worstel ons maar baie erg. Daarom lig ons hande op en ons kom kerk toe en ons doen rituele en ons doen allerhande dinge wat vir ons tastbaar en sigbaar is, want ons kan God nie sien nie. Maar God se grootheid word ook baie beskryf. As jy boek lees soos Job, en na Job 38 begin die skrywer praat van wat God alles geskep het, die buffel en die krokodil en die leeu en al die tipe goeders. Maar hierdie manier om God so groot en so ver te sien, het God so bietjie onbereikbaar vir die mens gemaak. In ander woorde, as jy byvoorbeeld Eksodus lees, niemand mag God gesien het nie. As jy God gesien het, het jy gesterf. Dit was die siening van Eksodus. So die hele ding het God so bietjie ontoereikend gemaak. So God was te ver vir mense en te moeilik om te graas. En dit was so bietjie, God was so bietjie bo ons vir maklik. Met ander woorde, het 'n redelike uitgebreide godsdienst nodig om naby God te kom, soos die Jode gehad het. Dan het hierdie verskriklike godsdienst gehad. Jy moes heilig word. Nee, en om heilig te word, moes jy al jou sondes bely, jy moes offers bring, en jy moes vuurrook brand, en jy moes jou hande was, en jou voete was, en by die waskom, dit was 'n verskriklike storie gewees. En baie van ons mense dink nog steeds so aan God. As jy met God wil praat, ek het baie so gedink om in die kerk te gaan, as ek in die kerk gaan sit, dan bid ek eers omtrent 5 minute om my sondes te vergewe, dat ek net kan skoonkom vir God om my te aanvaar. Vir hierdie heiligheid en reinheid en offervaardigheid en boetevaardigheid en boetedoening was alles deel van ons manier om naby God te kom, want hy is so heilig, ons kan nie naby hom kom nie. Maar daar is ook 'n ander kant van die koin, van die minister. Dis nie die volle prentjie nie. Dis nie die volle prentjie nie. Die res van Gods openbaring is ons in die Nuwe Testament. So, as ons nou nog in die Joodse modus was, in die Ou Testament, moet ons nog steeds so baie doen om by God uit te kom. Ek onthou, die kerk het bestaan in jou gedink, sê nou hier in die 1400s, 1500s, as jy daarby St. Petrus op die trappies opgaan na die kerk, dan moet jy op elke trappie die onse Vader opsê. Dit was verskriklik hoe jy moes ontledig om daar by God en God se teenwoordigheid te kom. Dit was net so groot en so erg gewees. Maar ek lees nou vir ons gedeelte in Filippense 2. En dit gaan oor Jesus Christus. Hy, wat in die gestalte van God was, het
sy bestaan op 'n godgelyke wyse nie beskou aan iets waaraan hy ons vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan die mens gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. En hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Ons teologie, die ander kant van die munt, is dat God het mens geword. God het mens geword. Ons kan nie na hom toe gaan nie. Hy kom na ons toe. So as jy besig is met enige proses van godsdienst wat jy na God toe gaan, dan mis jy die bus, so God kom na ons toe. Galasiërs 3 vers 13. Christus het ons losgekoop
skrywe, vervloek is elkeen wat op 'n hout opgehang is. So hierdie proses wat gebeur het, God mens geword het, hy kruis toe gegaan, het vir die mens, vir ons, hierdie ontwaking gebring, wat ons het besef, Papa, wie God werklik is, wie God werklik is. Hy is nie net verhewe en heilig nie, sy omgee is ook so groot, dat hy bereid is, om ons te kom red. Sy liefde is net te groot vir die mens, dat hy ons kan los. Galasiërs 4, en so is het ook met ons, toe ons nog geestelik onmondig was, was ons slawe van wettiese godsdienstige reëls. Maar, toe die tyd geword het, dat God daarvoor betaal het, aangebreek het, is hy seer gestuur. Hy is uit 'n vrou gebore, en van sy geboorte was hy aan die wet onderworpe, om ons, wat aan die wet onderworpe was, los te koop, sodat ons kinders van God aangeneem kon word. En omdat ons sy kinders is, het God die gees van sy seun in ons harte gestuur, en in ons geroep, en in ons roep dit uit, Abba, wat beteken Vader. Jy is nie meer 'n slaaf nie, jy is nou 'n kind van God. Omdat jy kind is, het God jou op sy erfgenaam geword. Hierdie hele proses het ons verander na godsdienstige gepepel van godsdienstige gepepel wat God se heiligheid soek met offers en reinheid en allerlei triks na kinders van God toe. Wat sê Abba Vader, wat sê Here, jy is my Vader, wat hom aanspreek as Papa. Papa! Hy is ons God. Romeine 8, die wat hy lang tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te word, te wees aan die beeld van sy seun, so dat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het hy ook geroep, en die wat hy geroep het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het hy ook verheerlik. Ons gelowiges die hele proses deurgegaan, wat het ons gekies, geroep, verheerlik en alles te doen, om gelykvormig aan sy seun te wees, Jesus Christus. So ons geloof, gaan nie maar die denke dat jy nie goed genoeg is nie, jy is goed genoeg, God het dit besluit, jy is goed genoeg. En hy het aan jou toe gekom, so ons geloof is God met pel. En dit staan in die Bybel, kom in die Bybel uit. As jylle my ken, sê Jesus, sal jylle my Vader ook ken. Ja. Vanaf ken jylle om en sien jylle om. So alles wat onsienlik was en wat ver was en wat onbereikbaar was, is nou hier, in vlees en bloed geword, nou by ons, ons vriend geword. Ons is nou vriend van Jesus Christus. Want in Johannes 15 vers 5 sê dit, hy sê dit in Johannes 17 sê dit, ek noem jy nie meer ondergeskiktes nie, want ondergeskiktes weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem jy nou vriende, omdat ek alles wat ek van die Vader afgehoor het, aan jylle bekend gemaakt het. God het ons ingetrek in sy geheimenisse, nie daarvan boven nie, van hieraf. Hy het hierna toe gekom en het alles van te wees wie hy is, wat hy doen, hy gee om, hy is lief, hy vergewe. Johannes 15 vers 14, jylle is my vriende as jylle doen wat ek jylle beveel. Ek noem jylle nie meer ondergeskiktes nie, want ondergeskiktes weet nie wat sy baas doen nie. Ek noem jylle my vriende om, want ek alles van my vader hoor wat jylle bekend gemaakt het, vorige teks. So ons geloof kan nie, is nie bang maak ding dat jy nie reg is nie. Dit is een vriendskap ding. God wil graag jou vriend wees. Hy wil jou alles hoor. Hy sê bijvoorbeeld, sê hy, maak jou in gebed jou smeekende en jou begeertes aan my bekend, jou smeekende in gebed en dan sê. God wil jou pel wees. Jesus het ons vriende kom noem. God het baie moeite gedoen om hierdie ding reg.
wate daar ver, onbereikbaar, onaanraakbaar, het hy hier geword, waar hy nou is. Ons godsdienst gaan nie oor 'n verhewenheid, dit gaan oor 'n vriendskap en 'n verhouding. Amen. Kom ons bid saam, Here. Baie dankie dat U ons God is, maar dis nie net 'n groot, ver, heilige, onbereikbare God nie. U het ons vriend geword in Jesus Christus. U en U Heilige Gees in ons uitgestort, dat ons deel kan wees van die wese. U sê in Romeine 8, gelykvormig aan die wese, aan die gestalte van die Seun. Ons is nou op speaking terms. Ons verstaan het nie, ons verstaan het nie. Ons is nou one on one. Ons is nou, kyk mekaar in die oor. En met die keer drie ons nog op soos kinders, en ons dink, ons moet achterbaks en achteraf, kan ons stuk wees en verkeerig gaan, en voor die tyd moet ons kyn heilig wees. Maar dit werk nie so nie. U is al teenwoordig. U is met ons. U is Immanuel. En ons voel dit, ons weer het, ons weet dit is met ons, Here. U gee ons krag, dat ons elke dag van God seën. Ons is dankbaar wat U dit doen. Ons loof en prys U naam, vir U grootheid, wat ons nie verstaan nie.